Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Ons teksgedeelte is Romeine 8 en ons gaan nou lees van vers 1 tot 11. Ons is in die tyd van lyding en daarom dink ons na oor Christus se lyding en die betekenis daarvan vir elkeen van ons se lewe. En ons gebed is dat ook in hierdie lydingstyd elkeen van u regtig sommer net sal gaan nadink oor hoe groot God se liefde vir elkeen van ons is en dat dit sal sigbaar word ook in 'n manier van hoe ons leef as gelowiges, 'n lewe van dankbaarheid, 'n lewe waar ons toelaat dat die Gees van die Here ook ons lewe beheer. Kom ons sit so en bid ons saam. Here, baie dankie vir die voorreg om vanoggend so te kan stil raak. Dankie vir die bete dat u vir ons aan 'n kruis gesterf het en deur u bloed en deur die opstanding van uit die dood, dat u vir ons die ewige lewe kom gee het as waarborg, as belofte oor elkeen van ons se lewe. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Jy kan as kindermoment bietjie met jou kinders gesels oor wat gebeur gewoonlik wanneer hulle stout is. Baie mense sal hulle kinders in 'n hoekie sit om na te dink oor dit wat hulle gedoen het en die gedagte is dan nou eindelijk dat wanneer hulle dan nou berou het oor hulle verkeerde optrede, dat daar vir hulle 'n nuwe begin, 'n oorbegin is. En ek dink wat belangrik is, is dat ons vir ons kinders mag vertel dat deur Christus se kruisdood daar vir ons ook nie net redding gekom het nie, maar dat die Here vir ons ook help om 'n lewe te leef waar ons elke dag soek ook na God se wil ook vir ons lewe. Ons teksgedeelte is Romeine 8 en ons gaan daar lees van vers 1. Voordat ons die gedeelte ook lees, kom ons sit so en bid ons saam. Here, baie dankie dat ons nou die voorreg het om uit die woord te lees. En ons gebed is, Here, dat die woord ons mag verander en ons lewens so sal transformeer dat ons sal lewe deur die Gees. Amen. Ons lees hier van vers 1. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die Gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood, wat die wet nie by magte was om te doen nie, omdat dit weens ons sondige natuur te swak was. Dit het God gedoen. Hy het met die sonde afgereken deur sy eie seun in die geselfde gestalte as die sondige mens te stuur. So het hy die sonde en die sondige bestaan van die mens veroordeel. Nou kan ons aan die eise van die wet voldoen, ons wat ons lewe nie deur ons sondige natuur laat beheers nie, maar deur die Gees. Die wat hulle deur hulle sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur. Maar die wat hulle deur die Gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die Gees. Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, loop uit op die dood. Maar die dinge waarmee die Gees om besig hou, bring lewe en vrede. Dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, is immers vyandskap teen God. En die sondige natuur onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Dit kan trouwens ook nie. Die wat hulle deur die sondige natuur laat beheers, kan nie die wil van God doen nie. Julle word egter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die Gees, want die Gees van God woon in julle. As iemand die Gees van Christus nie het nie, behoort hy nie aan Christus nie. Omdat Christus in julle is, gee die Gees aan julle die lewe op grond van God se vryspraak, hoewel die liggaam vir die dood bestem is as gevolg van die sonde. Omdat die Gees van hom, deur wie Jesus uit die dood opgewek is, in julle woon, sal hy, deur wie Christus uit die dood opgewek is, ook julle sterflike liggame lewend maak, deur sy Gees wat in julle woon. Net tot sover. Gemeente, die popgroep Queen het 'n lied gesing hier in 1886 met die titel Who Wants to Live Forever.
Dis 'n lied wat geskryf is deur Brian May, 'n lid van die groep. En ek dink as 'n mens nou gaan kyk na hierdie titel, is dit so dat dit 'n titel is wat eintlik deur gelowiges en ook ongelowiges eintlik geneem word, omdat die onsterflikheid van die mens vir baie mense belangrik is. As gelowiges weet ons natuurlik dat die gewone mens sonder God eintlik maar net verlore gaan, maar dat die gelowige die belofte het van 'n ewige lewe. En daarom as ons sou praat oor wat dit beteken om ewig te mag leef, is dit dat hierdie soeke dikwels op twee maniere probeer regverdig word. Aan die een kant deur 'n streng wettisisme of om te sê dat ek 'n vry lewe leef vanuit my geloof in Christus Jesus. As 'n mens gaan dink aan Paulus, dan weet ons dat hy as 'n fariseer geweet het wat dit beteken om te leef vanuit die wet. Inteendeel, hy skryf daarvan dat hy dit getrou nagevolg het. En wanneer 'n mens wetties leef, dan is dit so dat dit maklik is om na dag terug te kyk op hierdie dag en met 'n regmerkie af te merk dit wat jy reg gekry het deur hierdie dag. Maar nou is dit ook so dat daar nie net regmerkies is nie, maar ook kruisies. Dinge waarin jy gefaal het. Hoe hard jy ook al probeer het, dat jy in baie opsigte misluk het. En so gebeur dit dikwels dat mense eintlik moedeloos raak, omdat hulle vanuit hierdie wettisisme eintlik besef dat hulle self nie kan red nie. Dat hulle eintlik so op 'n manier deel is van hierdie maalkolk van sonde, dat hulle moedeloos raak ook in hulle geestelike lewe. Dit is dan ook juis wanneer 'n mens deur moeilike tye in jou lewe gaan, veral deur 'n tyd van lyding, dat mense dan amper nog verder gaan deur te sê, daar's seker goed wat jy moet reg doen. Seker goed wat ek moet nakom sodat ek gesond kan word of sodat hierdie swaar kry van my weggeneem kan word. En so word ons deel van 'n spiraal van wanhoop. En is dit dat ons tereg saam met Paulus kan sê dat wanneer jy jou saligheid soek vanuit die wet, dat jy eintlik maar besef dat ons eintlik maar net die dood verdien. In die gedeelte wat ons gelees het, is dit dat die Here vir ons kom herinner deur te sê dat die Here ons hiervan vrygemaak het, deurdat hy sy seun in die gestalte van die mens na die aarde toe laat kom het. En deur Christus het die Here vir ons die ewige lewe kom gee. En dit beteken dat ons vrygespreek is deur die genade van God, dat die Here ons regverdig verklaar het, dat ons kan bely dat ons God se kinders is, en is ook dat die Heilige Gees vir ons rig op Christus en vir ons eintlik herinner daarin dat in Christus ons nuwe mense is, dat ek en jy 'n nuwe skepping is van God, eintlik 'n herskepping van die Here. Ons kan vir mekaar eintlik sê dat hierdie werk nie van ons af kom nie, maar eintlik van God af. Maar tog op 'n manier maak God my ook deel van hierdie hernuwingsproses ook in ons lewe. Ons kan dit vergelyk met medisyne. Ons weet dat medisyne vooraf vervaardig word in 'n fabriek. Dis eers wanneer jy die medisyne gebruik dat jy die effek daarvan in jou lewe ervaar. Want net blote om in besit te wees van 'n voorskrif, gaan jou nie gesond maak nie. Daarom weet ons dat die medisyne eintlik van buite af ons kom, maar deur die feit dat ek dit inneem en deel maak van wie ek is, word dan ook daar vir my dan ook genesing, dan ook geskenk. Om elke dag te leef in 'n proses van heiligmaking, om te bly groei in jou verhouding met God, is nie altyd maklik nie. Dis 'n proses, dis 'n voortdurende stryd wat jy beleef, omdat jy dikwels beleef dat jou vlees en die gees van die Here half teen mekaar dan ook in botsing kom. En tog in hierdie gedeelte lees ons vanoggend weer dat die Here vir ons kom sê, maar of jy lewe deur die gees van God of jy leef vanuit die sonde. Maar hierdie twee kan nie met mekaar vermeng word nie. En daarom as ons praat oor die nuwe lewe wat die Here in ons lewe kom bring, dan is dit belangrik om te sê, dis nie maar net 'n kosmetiese verandering nie. Dis nie van
een neusoperasie wat je krijgt om je mooier te laten lijken. Integendeel, dit is een nieuwe herschepping, een nieuwe begin, een nieuwe geboorte, wat plaasvind in my en jou leven. Professor Johan sal hier sê, ons sukkel baie keer met vernieuwing in ons leven, bloot omdat ons nie dink dit is noodzakelijk in ons leven nie. Baie mense leef baie keer ook in onkunde, baie keer is het dat hulle nie besef dat hulle God nodig het in hulle leven, of selfs die veranderende werk wat God in leven bring, om dit deel te maak van wie hulle is nie. In die tweede plek is het dat ons dikwijls nie die omvang daarvan verstaan nie, dat ons baie keer dink om die Here te volg, om te leef vanuit die geest van die Here, is maar een of twee klein veranderingen wat in ons leven moet gebeuren. En toch vraagt God een totale herschepping, verandering van onze identiteit, wanneer ons leef vanuit Christus en vanuit zijn geest. En daarin is het ook dat hij gesê het, dit vraagt baie keer een hartsverandering, en mense is baie keer sceptisch en ongeloofig hieroor, omdat hulle dink, sekere mense kan nie verander nie, dat God nie in staat is om mense te herskep en te vernieuwe nie. En daarom sukkel ons, wanneer ons praat oor, dat die geest van die Here vir ons moet verander en moet herskep, en moet kom vernieuwe ook in ons leven. Martin Luther sê dat die woord van God vir ons verander. En daarom as ons praat oor die pad vorentoe, is het belangrijk dat ons vir mekaar dan sê, laat toe dat God jou denken vir jou verander. Dit beteken, leer anders te dink, leer te dink vanuit die geest van die Here. Leer soek na die wil van God elke dag in jou leven. Tweedens beteken het ook om elke dag te kies vir God, om te kies teen hierdie sondige aard van ons leven, om die woord van God te lees en dit te bestudeer en deel te maak van jou leven, maar ook om te kan opstaan wanneer jy geval het. Want jy sien die woord van die Here kom sê, dat in Christus ons nou aan God behoort. En daarom wanneer ons struikel en wanneer ons sukkel, is het dat die Here vir ons kom herinner aan ons identiteit, en daarom verander ons ons denken, om te sê, Here, ons is u kinders, ons behoort aan u, maar dan daarmee doelbewust te soek na die wil van God, ook in my en jou leven. As die Here vir ons vanoggend kom sê, hy geef ons die ewige lewe, en die ewige lewe word gegee as 'n geskenk aan ons, dan is het dat die Here vir ons kom sê, hierdie geskenk kom deur die genade van God, nie vanuit 'n wettiese leefstyl nie, maar dat ons die Godse genade omarm, sy verlossing aanneem in ons lewe, maar dan daardoor kom sê, in Christus is ons 'n nuwe skepping, in Christus is ons opnuut gebore, en maak ons hier die doelbewuste keus om te sê, ons laat toe dat die geest van die Here ook my leven beheer, en vir my wys dit wat God se wil ook vir my leven is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons mag bid, dat u deur die Heilige Geest ons leven so sal toerus, dat ons, Here, hierdie nuwe lewe wat ons in u ontvang het, sal leef, en dit sal verkondig elke dag. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Jy het nou geleentheid vir die opneem van die dankoffer. Gemeente, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Geest sal met jou wees en bly. Amen.